Spreuke 18 vers 17 sê: "Ek het die lief wat my liefhet. Die wat my soek, vind my." Die boom in die tuin van Eden en the tree on Calvary, die kruis waaraan ons verlosser op Golgotha gesterf het, verteenwoordig daardie magstryd tussen goed en kwaad wat in elke menslike hart bestaan. In Eden het Adam voor versoeking geswig en een man het die deur oopgemaak vir al die ellende wat sonde meebring. Maar op Golgotha het 'n ander man, ons sondelose verlosser Jesus Christus, die voorhangsel geskeur om ons toegang te gee tot die genade en die geregtigheid wat uit 'n herstelde gemeenskap met God die Vader voortvloei. Hou op om terug te keer na die toneel van die misdaad. Hou op om na 'n boom te kyk wat gebuk gaan onder vrugte wat tot dood en verlies lei. Kyk eerder na die kruis waar Christus die middel vir die terminale siekte van sonde geword het. Eet van die vrugte van daardie boom om liefde, vreugde, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing te vind. Om die versoeking te weerstaan om tussen die boom en die kruis te wankel, soek hom, Jesus, gedurig deur. Fokus jou oë uitsluitlik op hom. Raak ontslaaf van enige iets wat jou sal verhinder en hardloop vir die voorreg om hom te ken. Plaas jou hand in die spykerdeurboorde hande wat in jou plek aan daardie kruis gehang het. Moet nooit terugkyk nie. Word verteer deur sy heilige vuur. Wanneer ons hom met ons hele hart soek, sal ons hom vind. Beskou al die ander dinge as 'n verlies vir die oortreflike waarde om hom. Word verteer deur sy heilige vuur. Wanneer ons hom met ons hele hart soek, sal ons hom vind. Beskou al die ander dinge as 'n verlies vir die onoortreflike waarde om hom te ken. Hou aan om aan te hou en uit te reik na die een wat wonderbaarlik na jou uitgereik het. Abba Vader, Here, baie dankie vir hierdie boodskap vandag. Dankie Jesus vir u kruisdood. Dankie dat ons nie hoef terug te kyk na ons verlede nie, dat ons kan kyk na dit wat u vir ons gedoen het. Ons eer u, ons loof u en ons prys u in Jesus se naam. Amen.